Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het, ek is Gerard. Dis my groot voorreg om vir jou baie welkom te sê by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. Ons sluit ons reeks af. Maar voordat ons verder gesels oor dit, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer op so 'n geleentheid saam kan wees, tyd kan eenkant sit, besig kan wees met die Bybel en toelaat dat U besig kan wees met ons. Here, dankie vir U groot genade, U liefde, U betrokkenheid in die detail van ons lewens. Dankie soos wat ons hierdie hele reeks gevier het, dat U met ons is en vir ons is. Dat ons U kan vertrou, ook met hierdie oomblikke, Here, dat U deur die Heilige Gees die woord sal vat en lewendig sal maak in ons en ons sal bemagtig om U storie te lewe in die naam van Jesus. Amen. So ons het hierdie reeks begin met allerhande nuus wat in die wêreld aan die gang is. Dis die realiteit. Allerhande nuus wat vir ons sê, hier is die groot dinge wat in die wêreld gebeur, hier is die dinge waaraan jy moet dink, waarvan jy moet bewus wees. En dit wat ek en jy glo oor Jesus en wat ons vertel oor Jesus, val in hierdie kategorie, nuus. Die Bybel noem dit goeie nuus, evangelie, dis wat die woordjie beteken. Het was glad nie 'n godsdienstige woordjie nie. Het was woordjie wat in die alledaagse, veral in die politieke sfeer van die samelewing gebruik is om te sê, hier is groot dinge wat gebeur het en dit vorm ons wêreld. Jesus het gesê, en in Lukas 16 vers 16 is dit opgeteken, die wet en die profete was tot op Johannes. Van toe af word die evangelie, die goeie nuus van die koninkryk van God verkondig. God se koningskap in koning Jesus. Dis hoe God se koninkryk na ons wêreld toe gekom het. Dit wat ons hierdie week ook gevier het, hemelvaart, toe Jesus sterf en toe hy opstaan en toe hy in die hemel ingeneem word, toe is dit die oomblik waar God se koninkryk finaal deurbreek in hierdie wêreld en dinge sal nooit weer dieselfde wees nie. Dis die goeie nuus. En ek en jy word deur hierdie nuus bemagtig om 'n ander storie te lewe. 'n Geldige storie. Want hierdie nuus dat Jesus koning is en dat God besig is om deur Jesus se koningskap sy koninkryk in ons wêreld te vestig, is nie fake nuus nie. Dis die nuus, dis die grootste gebeurtenis in ons wêreld wat aan die gang is. Dis die nuus wat ons wêreld gaan aanhou vorm totdat alles uiteindelik finaal nuut gemaak gaan wees. Daardie nuus bemagtig my en jou. Vriende, die nuus in hierdie wêreld blaas vrees en angs in mense se lewens aan en dit maak dat mense na allerlei dinge gryp, net om meer veilig te voel oor hulle self en oor die mense om hulle, hulle geliefdes. Maar die goeie nuus oor Jesus en sy koningskap, soos Hebreërs sê, Jesus Christus, Jesus die gesalfde koning, gister, vandag, tot in ewigheid dieselfde. Hierdie goeie nuus, jy is bestendig, dis betroubaar en jy kan jou lewe op dit bou, jou totale lewe. Maar in hierdie reeks het ons gefokus op ons finansies. Sy storie, ons geldige storie. Ag, sy glorie, ons geldige storie, ook wanneer dit kom by ons finansies, wil die nuus van Jesus se koningskap my en jou bemagtig om 'n ander storie te lewe. Hoe lyk hierdie storie? Dis nou die laaste boodskap in hierdie reeks, so kom ons recap vinnig. Hebreërs 13 skryf oor ons finansiële lewens. Hy sê julle leefwyse moet vry wees van geldgierigheid, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou beslis nie verlaat nie en ook nie in die steek laat nie. Sodat ons met vertroue kan sê, die Here is vir my 'n helper, ek sal nie bang wees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Waar die wêreld se nuus allerhande vrese aanblaas en dan juis op daai vrese teer, is die nuus oor God se koninkryk en Jesus se koningskap nuus wat vertroue skep. Hoekom? Want in hierdie koninkryk beloof God, ek sal jou beslis nie verlaat nie en jou nie in die steek laat nie. En ons het daaroor gesels. Daai belofte het God vir die eerste keer vir Moses gegee toe hy 'n volk deur die woestyn moet lei. Kan jy dink aan al die onsekerhede as jy in die woestyn bly? Per definisie is daar niks. En God het vir 40 jaar voorsien. En hy gee daai selfde belofte vir Josua wat die volk in die beloofde land moet inlei, waar daar allerhande teenstand gaan wees, oorlog gaan wees, selfs reuse wat teen hulle gaan beklei. En God het gestand gedoen aan sy belofte en hulle het daai land in besit geneem. Nou sê Hebreërs, dieselfde God met daai trekrekord maak hierdie belofte in die eerste persoon aan jou. Ek sal jou beslis nie verlaat nie. Met ander woorde, ek is met jou. En jou nie in die steek laat nie. Met ander woorde, ek is vir jou. Hierdie koning en hierdie koninkryk van God maak dat ons met vertroue kan lewe. Dis op al die fasette van ons lewens van toepassing. Maar Hebreërs maak dit spesifiek van toepassing op jou finansiële lewe. God sê, ek is met jou. Ek is vir jou. Jy kan hom vertrou. Jy kan hom vertrou om te voorsien. Jy kan hom vertrou om jou te help om wyse besluite te neem. Jy kan hom vra vir dit wat jy begeer, en as hy nee sê vir wat jy vra, sê hy altyd vir jou ja. Kom na hom toe met jou hele finansiële lewe ook, want hy is met jou en vir jou, en jy kan hom met die uitkomste van jou lewe vertrou, ook wat jou finansies betref. 'n Lewe van vertroue, 'n storie van vertroue. Die evangelie bemagtig ons om 'n ander storie te lewe as die stories in die wêreld. 'n Storie van vertroue lei tot 'n storie van vergenoegdheid. Dis waaroor ons laasweek gekuier het. Hebreërs sê, julle gedrag moet vry wees van geldgierigheid en julle moet tevrede wees met wat julle het. Wanneer ons besef ons het God en God het ons, he's got our back, kan ons vergenoegd wees met wat ons het. Tevrede. Ons het gesien in Filippense 4 skryf Paulus, dit is juis Christus wat ons bekragtig, bemagtig. Ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Christus bemagtig ons om in alle finansiële omstandighede vergenoegd te wees. Paulus sê, of ek te min het en of ek oorvloed het, ek lewe 'n lewe van vergenoegdheid, want ek weet God is met my en vir my. En wanneer ons vergenoegd lewe, ons het laasweek hieroor gesels, skep dit 'n lewe met spasie, ruimte. Ek lewe nie tot op die edge van my inkomste nie, of van my energie, of van my tyd wat ek beskikbaar het nie. Ek het ruimte, en wanneer jy ruimte het, kan jy ja sê vir dinge waarvoor jy andersins nie sou kon ja sê nie. Jy kan baie keer ja sê vir geleenthede om jou lewe te belê, om betekenisvol te lewe, om jou lewe te belê in die koninkryk van God. En ons gaan vandag so 'n bietjie verder oor dit gesels. Want in dieselfde hoofstuk waar die Hebreërs skrywer skryf oor hierdie manier van lewe met vertroue en vergenoegdheid wanneer dit kom by ons finansies, sê hy die volgende. Hebreërs 13 vers 16. Moenie versuim om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want God het behaag in sodanige offers. 'n Lewe van vertroue lei tot 'n lewe van vergenoegdheid. wat lei tot 'n lewe van vrygewigheid. En die Hebreërs skrywer skryf, wanneer ons goed doen aan mense, wanneer ons mededeelsaam is, is dit offers wat God behaag. Kom ons kuier so 'n bietjie rondom hierdie stelling. Baie van ons het geleer, ons moet baie versigtig wees om die Here te probeer behaag met wat ons doen, want dit kan 'n verdienste ding wees. Ek kan deur my goed doen aan ander mense of deur my mededeelsaamheid kan ek probeer om amper die Here se arm te draai om hom aan my kant te kry. Ek kan in sy goeie boekies probeer kom. Ek kan sy guns probeer verdien. Ek kan my plek in sy familie en in sy koninkryk probeer verdien deur dit wat ek doen. En dis hoekom jy moet versigtig wees vir goeie werke. Nou vriende, dit is so, né? As baie mense, en miskien het dit te doen met hoe ons groot geword het, miskien het dit te doen met ons prentjie van God, miskien het dit te doen met ons prentjie van onsself. Ons baie mense wat die heeltyd voel, hulle skiet tekort. Hulle maak nie die kat nie. Nou vriende, hoor gou mooi. Asseblief, die hele Hebreërs is hiervan vol, die hele Nuwe Testament is hiervan vol. Ek en jy kan nie ons plek en posisie in God se familie en in sy koninkryk verdien nie, en ons hoef ook nie te probeer nie. Hebreërs 12, voordat hy skryf oor ons offers, Hebreërs 13, skryf hy oor Jesus se offer. Daarom het Jesus ook om die volk deur sy eie bloed te heilig, buitekant die poort gelei. Hoor gou, wat maak jou heilig? Nie wat jy doen nie, die bloed van Jesus. En heilig is die woordjie waarmee God se volk, sy familie beskryf word. En heilig beteken om eenkant gesit te wees. Met ander woorde, jou posisie in die familie van die Here en jou plek in sy koninkryk vir sy missie, jou purposeful living, het nie begin deur jy wat iets doen om dit te verdien nie. Jesus se bloed, sy offer, het dit vir jou moontlik gemaak. Dis sy bloed wat jou heilig. O, ons het nodig, baie van ons het nodig om dit oor en oor te hoor. Want partykeer voel dit nie so nie, partykeer lyk dit nie so nie, maar of dit so voel of so lyk of nie, hier is die waarheid. Ons lewe nie deur wat ons voel oor onsself of oor God of oor ons posisie nie, ons lewe deur geloof. En Hebreëse definisie van geloof is dis juis nie die dinge wat jy sien nie. Geloof is 'n bewys van die dinge wat jy nie sien nie. Ons glo op grond van Jesus se offer is ons heilig. Ons het 'n posisie in God se familie, ons is sy kinders en ons het 'n plek in sy koninkryk, ons is deel van sy familie, familie op missie. Dis deur sy offer. Nou as dit dan deur sy offer is wat ons heilig is, hoekom bring ons offers? Hoor gou wat sê Hebreërs in Hebreërs 13. Hy sê ons het 'n altaar waarvan die wat die tabernakel bedien geen reg het om te eet nie. Wat sê hy? Daar's mense wat nog in die tabernakel van daai tyd, in die tempel, daar in Jerusalem, offers gebring het. Maar hulle het nie deel aan hierdie offer nie. Wat 'n offer? Hierdie altaar wat op die altaar gebring is, die offer van Jesus. Die offer van Jesus is soos voedsel. Dis hoekom ons nagmaal gebruik. Dis hoekom ons feesdienste het. Dis hoekom ons hierdie week gevier het, Jesus wat in die hemel opgeneem is. Deur sy dood, deur sy opstanding, deurdat hy in die hemel opgeneem is, voed hy ons met goddelike lewe, nuwe skepingslewe deur die Heilige Gees. Hier word nou vir ons gekommunikeer wie God is, wie ons is, waaroor die lewe gaan. Dit voed ons. Ons het deel aan hierdie altaar deur Jesus se offer. Het ons deel aan goddelike nuwe skepingslewe. Ons is deel van sy familie. Maar hoor wat sê hy? Daai altaar is nou ook ons altaar. Die plek waar Jesus geoffer het, daar maak hy dit nou moontlik vir ons om ook ons lewens te offer. En hoe offer ons ons lewens? Hebreërs 13 sê ons bring gedurig deur aan God 'n lofoffer deur Jesus. Gedurig offer ons aan God dank. Ons totale lewe is te danke. Luister, wat jy ook al vandag beleef, wat vir jou lekker is, wat jy ook al sien in die lewe wat mooi is en goed is, watter deug of watter lof daar ook al is in die dinge om ons, alles, die totale lewe het ek en jy te danke aan Jesus se offer. En wanneer ons na daai altaar kyk, na die kruis van Jesus, dan bring dit ons by 'n plek van ons wil offer aan God. Dit het niks met verdienste te doen nie. Ons wil aan hom offer, ons lewens, ons dankbaarheid. Ons doen dit deur dit te sê. Ons doen dit deur hom te aanbid. Ons offer aan hom lof. Dankie Here, dankie dit wat U gedoen het vir U offer het dit moontlik gemaak dat ek kan lewe. So ons hele lewe word eintlik nou op hierdie altaar gelewe. 'n Altaar van lof aan God. Dankbaarheid. Alles wat ek het, alles wat ek is te danke aan die offer van Jesus. Maar dis net daarna wat die Hebreërs skrywer dan sê. Ekskuus, is in daai selfde stuk wat hy dan sê. Ja, dis net die versie daarna. Moenie versuim om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want God het 'n behae in sulke offers. So ons bring offers van dank aan God, maar dan bring ons ook offers van mededeelsaamheid en vrygewigheid. En God het 'n behae in sulke offers. Hoekom? Want op hierdie altaar is dit die altaar waar God homself geoffer het. Hy het homself gegee. En wanneer ek nou van myself gee, weerspieël ek sy goedheid in hierdie wêreld in. Hoor jy die altaar wat ons het? Ons bring na God toe ons lof. En deur vrygewigheid bring ons sy goedheid, sy opofferende liefde na 'n wêreld om ons wat dit so nodig het. Hoekom het God 'n behae daarin as mense vrygewig lewe? Want dit weerspieël sy vrygewigheid. Dit weerspieël ons koning, Koning Jesus. Hoe sê Paulus in Handelinge 20? Hy sê ons moet die woorde van die Here Jesus onthou. Hy het gesê dit is saliger om te gee as om te ontvang. Dit sê hy, en net daarna sê hy, die gemeente van God het hy deur sy eie bloed verkry. God het 'n offer gebring. Hy het homself vrygewiglik gegee, sonder limiete. Hy het homself oorvloediglik gegee in die offer van Jesus. En wanneer ons nou gee, weerspieël ons God na die wêreld toe. En dis hoekom God 'n behae het. Wanneer ons gee, is dit offers wat ons op die altaar van Christus bring. Offers wat God se liefde na sy wêreld toe weerspieël. Dis vir God aangenaam as hy sien hoe ons hom weerspieël na sy wêreld toe, deur offers van goed doen en mededeelsaam wees. En die spin-off is mense wat vrygewig leef, mense wat 'n vrygewige storie leef, is mense wat 'n gelukkige storie leef. Dis saliger om te gee as om te ontvang. Kom ons kyk net vinnig 'n bietjie in detail na die offer en dan kyk ons 'n bietjie hoe groei ek en jy in vrygewigheid. Twee goed wat die Hebreërs skrywer uitleg. Die offer wat vir God aanneemlik is, wat hom weerspieël na die wêreld toe, is 'n offer van goed doen en mededeelsaamheid. Goed doen, dwars deur die Nuwe Testament, het te doen met om prakties mense by te staan in hulle nood. Goed doen, vriende, is 'n baie praktiese ding. Dit was 'n kultuur in die eerste gemeente om te sorg vir mekaar. En wat ook al jou nood is, het jy 'n lift ergens heen nodig, ek ondersteun jou in jou nood. Dis goed doen. Is 'n baie praktiese ding waar ons kyk waar is mense se nood en ons staan hulle by in hulle nood. Dit was so 'n kultuur in die eerste kerk dat Paulus op 'n stadium moet waarsku in Tessalonisense dat mense nie dit moet misbruik nie en mense moet versigtig wees, want mense kan dit misbruik. Want dis wat goed doen. Dit skep 'n geleentheid as daar kansvatters is. En Paulus waarsku, hy sê as 'n ou nie werk nie, mag hy nie eet nie. Maar as hy ou werk en daar's nie kos nie, dan is ons die mense wat sê ek staan langs jou, jy is nie alleen nie, want God is met my, ek is nooit alleen nie. Ons weerspieël deur goed te doen en deur mededeelsaam te wees. Mededeelsaam, baie interessant van die Engelse vertalings, die ou Engelse vertalings vertaal to communicate. Hoe werk dit nou? Wat het communicate met vrygewigheid te doen? Dit kom van die gedagte af dat die Griekse woordjie wat hier gebruik word beteken fellowship. En as jy dan fellowship, moet jy mos nou goed kommunikeer. Jy moet kan gesels met mekaar om te kan fellowship. Die Griekse woordjie is koinonia. En as jy nou al deel was van Familie op Missie, as jy nog nie was nie, ons Familie op Missie 101 program, asseblief doen dit, want daar gaan jy leer dat koinonia ook beteken partnership, vennootskap. Paulus gebruik dit byvoorbeeld in Filippense 1. Hy sê ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie, julle partnership in die evangelie. Hierdie gemeente in Filippi het Paulus geondersteun om die evangelie, die goeie nuus van Jesus se koningskap in die wêreld te gaan verkondig. En toe Paulus in die tronk beland as gevolg van dit, het hulle 'n groot som geld gestuur na hom toe, sodat hy kan ondersteun word daar in die tronk en kan lewe actually, sodat hy kan aangaan met die werk van die evangelie. So wat is vrygewigheid? Dis om mense by te staan in hulle nood en dis om in vennootskap met die evangelie te lewe. Ek gee tyd, finansies, energie om die evangelie te help vestig. Wat beteken dit? Mense moet hoor. Vriende, daar is duisende mense in die tuinroete wat nog nie weet dat Jesus 'n koning is, dat God die goeie nuus is, dat God se koninkryk na ons wêreld toe kom en dat Jesus hulle roep om deel te wees van hierdie nuutmakende koninkryk. Maak nie saak wat 'n beroep hulle het nie, Jesus roep hulle om in sy diens te staan en saam te werk vir God se koninkryk. Mense moet daai boodskap hoor. Ons is in vennootskap vir dit. Mense moet geleer word om dit dan nou te verleef. Die goeie nuus, God se koninkryk is besig om te kom. Ek is 'n bouer. Ek is 'n finansiële adviseur. Ek is 'n opvoeder. Ek gee skool. Hoe lyk my lewe nou dat ek in diens van koning Jesus en sy koninkryk staan? Mense moet geleer word. Ons is in vennootskap vir dit. Mense moet bemagtig word met die goeie nuus deurdat hulle sien hoe dit lyk. In ons samelewing moet ons 'n impak maak in ons skole, ons moet 'n impak maak in ons besighede, ons moet 'n impak maak in ons politieke sfeer. Hoe gaan ons dit doen? Ons is in vennootskap. Ons is gemeenteleiers, ons bring leiers van ander gemeentes bymekaar. Ons werk saam. Al hierdie dinge is 'n vennootskap in die evangelie. En vrygewigheid het te doen met goed doen aan mense en mededeelsaam vennootskap in die evangelie. Hoe leef ek en jy met ons finansies in goed doen aan ander en in vennootskap vir die evangelie? En ek kan aan geen beter plek dink om te begin as by gemeente wees. Vir ons is dit wat gemeente is, 'n familie wat uitkyk vir mekaar, wat sorg vir mekaar, wat daar is vir mekaar se nood, op missie wat God se goedheid in hierdie wêreld inbring. Nou, hoe groei ek en jy in 'n lewe van vrygewigheid? Ek wil kortliks 'n paar punte maak. Ek dink dit begin by die hart. Dis 'n hartsding. En vriende, op 'n stadium sê Paulus, juis as hy praat oor offergawes, dan sê hy, mense se harte moet verruim word. Verruim. Hoe word my hart verruim sodat ek die goedheid van God kan weerspieël? Ek dink dit begin by God se goedheid. Iemand het gesê, "Without worship we shrink." Without worship, wanneer ons nie aanbid nie, krimp ons harte. Wanneer ons aanbid, verruim ons harte. Wanneer ons hierdie God wat homself kom gee het in Christus, wanneer ons dag na dag ons lofoffers na hom toe bring, of ek so voel of nie, dis my eerste gebed. Here God, dankie vir die offer wat U gebring het. Dankie dat U deur U bloed my kom heilig het, my kom koop het. Bid en aanbidding verruim ons harte wanneer ons fokus op die offer wat God gegee het, sy onuitspreeklike vrygewige gawe in Christus. Wanneer ons harte verruim, dan dink ek nog 'n ding waaraan ons onsself kan oefen om te groei in vrygewigheid, is om anders te begin dink oor wat ons het. Daar is 'n baie interessante verhaal in Kronieke waar Dawid nou begin regmaak vir die bouprojek van die tempel. Hy sê vir die leiers van die volk om offers te bring, en dan bring hy 'n geweldige offer. Maar hoor hoe bid hy daar in Kronieke oor die offer wat hy bring. Hy sê, geseënd is U, Here. Rykdom en eer kom van U. Alles kom van U, en wat ons aan U gee, kom uit U hand. Dis 'n baie interessante teksgedeelte en jy kan dit gerus gaan lees in 1 Kronieke 29. Maar hier is wat ons baie duidelik hoor. Dit wat ons gee, het die Here in elk geval in die eerste plek vir ons gegee. Met ander woorde, hier is 'n ander mindset, 'n ander manier van dink. Alles wat ek het, alles wat ek is, het ek as genade van God ontvang en is eintlik deur dit wat God vir my gee, wat ek nou die voorreg het om goed te doen en mededeelsaam vennootskap te leef, in vennootskap te leef vir die evangelie. God gee vir my sodat ek kan gee. Is 'n ander mindset, né? Dis nie soos die laaitie wat Sondag by die kerk 2 R5 kry. Nou dis in die ou dae wat jy nog met 2 R5 baie kon doen, daai muntstukke, jy kon nog 'n hele klomp sweets koop. En die een R5 is vir hom om goedjies te koop, lekker goed te koop, en die ander R5 sê sy maale is vir hom om vir die Here te gee. Dis die Here se geld. En toe hy nou so stap, toe val die een R5 nou uit sy hand uit. En daar rol het en het val in die drein af, in die pad. En hy sê, o, daar gaan die Here se geld. Dis nie dit nie. Selfs wanneer ek tiende gee, dan sê ek, alles wat ek het behoort aan die Here. Dis nie ek gee tiende en die 9 tiendes is nou myne nie. Nee, dis glad nie. Wanneer ek tiende gee, erken ek alles wat ek het is God se. En hy gee dit nou aan my om te geniet en om te kan leef in vrygewigheid, om goed te doen en om in vennootskap te leef vir sy evangelie, sy koninkryk. So, dis 'n ander mindset wat jy kan beoefen. Dink anders oor wat jy het. Dis eintlik God se en hy gee dit vir ons. Hy is vrygewig sodat ons kan gee, sodat ons kan deelneem aan sy goedheid en sy koninkryk. En dan, hoe doen ek dit in die praktyk? Ek dink, vriende, ons het dit al gesê, finansies is nie 'n mistiese ding nie. Dis 'n baie praktiese ding. Daar is soveel en soveel kom in en dit is wat uitgaan. Dis baie prakties. Dis 'n ding wat jy beplan. In Doxa Deo hou ons nie daarvan om oor geld op Sondag te praat nie, want baie keer is dit dan dat mense emosioneel opgesweep raak en gee. Nee, ons wil hê jy moet jouself begin sien as 'n vennoot, want dis hoe Jesus jou geroep het en dis wie jy is. Dis waarvan jy deel is, 'n familie op missie. En as vennote beplan ons dan. Ons vra die Here om vir ons wysheid te gee en ons beplan ons finansies en ons bou in ons finansies vrygewigheid in. In ons beplanning, in jou begroting, bou in dat jy kan goed doen. Daar gaan geleenthede wees, lewe met spasie, daar gaan geleenthede wees wat jy iemand kan bystaan in hulle nood. Bou in Vennootskap vir die evangelie. En ek sê weer, ek weet nie van 'n beter plek om te begin as in 'n gemeente waar die fokus is die koning en sy koninkryk. En dan 'n vierde ding, ek dink wat my en jou baie help om vrygewig te leef, is om meer te gee as net geld. Beplan ook jou tyd en saam met dit is natuurlik jou energie. Gee jouself op hierdie altaar wat Jesus vir ons van deel gemaak het. Die altaar van vrygewige liefde. Waar kan ek tyd gee vir 'n vennootskap vir die evangelie? Tyd gee om God se goedheid na iemand toe te weerspieël in nood, dat mense kan beleef deur my God is met my en vir my. Mag die Here my en jou seën om 'n lewe van vertroue te leef wat oorgaan in 'n lewe van vergenoegdheid, sodat ons 'n lewe van vrygewigheid kan lewe, 'n lewe wat God self, sy koninkryk, ons koning, koning Jesus, wat homself gegee het, 'n lewe wat hom weerspieël in hierdie wêreld. En vriende, daarom, om hierdie reeks af te sluit, daarom wil ek dan jou aanmoedig. Moenie toelaat dat die nuus in hierdie wêreld vir jou sê jy lewe met 'n ander opskrifie nie. Want dit gaan jou dryf na gierigheid. Dit gaan jou dryf om dinge te probeer bymekaar maak. Dit gaan teer op angs en vrees. Laat toe dat die goeie nuus van Jesus jou bemagtig om 'n ander storie te leef. Sy glorie, ons geldige storie. En die uitnodiging is finansies en dis meer. Dis meer as dit. Wanneer ons voor die keuse gestel word, gaan ons 'n lewe leef van vrees en vashou? Kies 'n lewe van vertrou. Wanneer jy voor die keuse gestel word, gaan jy 'n lewe leef wat eindeloos streef na meer? Kies om Jesus te volg. Ek lewe, ek vergenoeg, tevrede met wat ek het. Wanneer jy voor die keuse gestel word van 'n lewe waar jy altyd probeer meer verdien, mense probeer selfs God se guns verdien. Kies om in 'n God te glo wat oorvloedig gegee het, sodat ek en jy ook vrygewig kan lewe. Vertrou die Here met jou lewe. Vertrou jou lewe aan koning Jesus toe. Want dit is 'n lewe wat 'n ander storie leef. En daai storie weerspieël sy heerlikheid, sy koningskap, sy goedheid, sy vrygewigheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Hebreërs sê gedurig deur, bring ons 'n lofoffer deur Jesus aan U. En ons kan gedurig, want elke oomblik wat ons onthou, alles, ons totale lewe is te danke aan die offer van Jesus. Here, dan kan ons nie anders nie as om vir U te dank, as om U te prys vir U oorvloedige vrygewigheid. Here, mag ons harte verruim word deur U vrygewigheid. Mag ons kies elke dag om dit ons vertrekpunt te maak. God is met my en vir my, en ek begin op 'n plek van ek het genoeg en ek is genoeg. Here, mag hierdie roeping tot vrygewigheid, tot goed doen en mededeelsaamheid, mag hierdie roeping in ons harte elke dag weer klink. U gee soveel vir ons, sodat ons geleentheid het om saam met U vrygewig te wees in 'n wêreld wat soveel angse, soveel vrese, soveel bang mee gebombardeer word. Ons kan 'n ander storie leef. Here, gebruik ons om U goeie nuus in hierdie wêreld te vestig. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vriende, was so lekker om saam met jou te kuier hierdie 3 weke en volgende week skop ons 'n nuwe reeks af waar ons saam gaan gesels oor die Heilige Gees. Ek sien saam met jou uit. Die Here seën jou.